Hallo almal, baie welkom by hierdie week se episode. Ek en die mooi span het vir die eerste keer hierdie jaar bymekaar gekom om vir julle te wys hoe jy met min moeite mooi kan lyk. Ek wil Anita aan julle voorstel. Hallo julle, ek is so dankbaar om hier te kan wees en ek is so opgewonde om te sien hoe die mooi span my gaan mooi maak. Ek is seker julle onthou vir Jean van Kleurvol. Hi almal, dis 'n voorreg om weer deel te wees van die Mooimaak span. Ek sien baie uit om Anita se kleuranalise te doen. Kan jy raai wat haar seisoen is voordat ons by die einde kom? Okay, so ons gaan begin met silwer en goud. Wat dra jy oor die algemeen as jy metale dra? Ek sal meer vir goud gaan. Meer vir goud. Is daar 'n rede? Hou jy meer daarvan of voel jy dit pas meer by jou complexion? Bietjie meer, ja. Die silwer laat my bietjie nog bleker voel. Die goud laat my bietjie warm voel. So ek en jy het nou-nou gesels, jou natuurlike haarkleur is 'n in Engels noem hulle dit 'n strawberry blonde. En jou natuurlike wenkbroue kleur is 'n bietjie ligter as wat dit nou is. En dit gee vir my ook leidrade om uit agter die kap van die byl te kom van wat jou natuurlike kleurseisoen is. So wanneer 'n mens se hare gekleur is of jou wenkbroue getint is, dis nie 'n probleem nie, maar dit kan maak dat dit bietjie moeiliker is om uit te figure wat is jou kleurseisoen. So dis hoekom ek hierdie vrae vra en dan neem ons daai goed in ag wanneer ons die analise doen. Ja. So terug by die silwer en die goud. Ek voel ook die silwer is baie harsh. En hy trek vir my bietjie die lewe uit jou gelaatstrekke uit, sien jy dit? So kom ons kyk wat gebeur as ons na die goud toe gaan. Okay. En dit is net pragtig. So Voel vir my lewe, beter. nee, dadelik het jou wange kleur, jou oë blink. En as ek kyk na jou gelaatstrekke en selfs jou hare wat baie naby jou natuurlike kleur is, dan voel dit net of daar 'n geheel prentjie is met die goud en dit is net pragtig. Ek stem saam. Okay, so jy is in warm seisoen, maar nou moet ons uitfigure watter een. Goed, jy kan jou oë oopmaak en ek wil hê jou eerste instink. Wat dink jy? Dis bietjie vir my te bont. Nee. En hy's swaar. Ek voel nie dit pas by my nie. As ek so kyk na jou gelaatstrek en hierdie kleure, dis baie diep, donker en swaar en dis 'n koel seisoen ook. So ons het nou klaar bepaal jy's in 'n warm seisoen en jy het ligte gelaatstrekke. Jy het nie donker en swaar gelaatstrekke nie. So die kontras tussen hierdie en jou gelaatstrekke is baie groot. So hy trek af in plaas van dat hy opstoot. Ek Okay, stem. kom ons kyk wat gebeur met helder lente. Ek hou meer van hierdie. Ek hou baie meer van dit. Jou oogies glinster vir my bietjie meer. Ek sal daarmee kan doen, ja. Maar as ek wegkyk en Hy ek is nog kyk, steeds- oorweldig hy jou bietjie. So ek voel dit gee vir ons 'n leidraad in die regte rigting, maar hy is bietjie te helder vir jou natuurlike gelaatstrek. Ek stem saam. Kom ons gaan na ligte somer toe. Hy's te sag. Jou lippe verdwyn heeltemal. En hy dreineer ook vir my bietjie die pragtige blos uit jou wange uit. Ja, ek stem saam. Stem saam. Ek voel ook. Ek voel nie daar's lewe met hierdie kleure nie. Kyk, kom ons kyk. Hierso het ons sagte hers en Ek hou hiervan. pragtig. Dit is sag en pragtig en so die lappies wat ek het, bevat net 'n paar kleure uit elke seisoen uit. So dis nie die enigste kleure wat in daai seisoen is nie, maar dit gee vir ons leidrade oor watter kleure werk en watter kleure werk nie. Ek gaan hom een kant hou. Hierdie lyk Dis Maryke se seisoen, onthou jy? Dis baie baie mooi. Okay. Okay, wat dink jy? Nee. Ag so, wat ek sien. Dit is vir my weer bietjie te bont of dis nie vir my, dit voel nie vir my of dit my ophelder. Nee. So wat ek sien is dis 'n baie koue seisoen. Dis koel somer. En dit voel vir my of dit afgesny is hierso. Asof jou gelaatstrekke alles harmonie het en die kleur het sy eie harmonie, maar daar's nie harmonie tussen wat hier aangaan en wat in jou gesig afgaan nie. So So goed. Kom ons gaan na diep herfs toe. Nou, sagte herfs het baie mooi gelyk, maar hierdie is sy dieper susterseisoen. Hy's baie swaar en donker. En ek voel die lewe wat die sagte kleure ingestoot het, hierdie het weer die opposite, die teenoorgestelde effek. Hy trek weer af. Sien jy dit? Ek sien. Okay, dan gaan ons na 'n baie helder seisoen toe. En dit is bietjie neon vir jou, né? Weet jy, partykeer. maak dit my bietjie meer lewig. Ek het soms in my vroeë jare het ek nogal baie gehou van neon pink. En dit het my nogal goed laat voel. Dit gevoel asof jy uitstaan. Maar okay, deesdae met die ouderdom, dan besluit jy, weet nie of dit nou meer eintlik by jou ouderdom pas nie. Jou kleurseisoen gaan by enige ouderdom pas. Solank dit in jou seisoen is, gaan jou gelaatstrekke blom. So, dat So kan as jy nou self kyk na maak. hierdie, nee, hoe voel jou gelaatstrekke in verhouding met hierdie kleure? Dit voel asof ek wil smile. Ek voel As jy na die opgewonde. kleure kyk of wanneer jy na die kleure se effek op jou gesig kyk, want daar's 'n verskil. Ek dink as ek na die kleur kyk. So Ek het hierdie nog nie is agtergekom wat dit aan my gesig doen. Maar dit is die Maar hele punt, as ek want die die kleure kleure sien, oorweldig jou gelaatstrekke so omdat dit so helder is dat jy eintlik net die kleure sien en dit is, soos jy sê, dit maak 'n mens baie gelukkig. So dis vrolik, ek's mal oor hierdie. Dis baie baie vrolik, maar ek sien die kleure voor ek jou sien. Die mens wil nie hê die klere wat jy dra moet jou dra nie. Jy moet die klere dra. Dit is nogal waar. En hier met ons verligte lente. En dit is tot 'n mate vir my baie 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 mooi by jou. Ek hou van sekere skakerings van die turquoise. Dit lyk vir my baie mooi. Ek gaan hom een kant hou. Dit kan nogal werk. Ek voel jou oë blink en jou wange het kleur. Wat dink jy van sagte somerklere? Dit is mooi. Is die klere mooi Ja. of laat dit jou gelaatstrekke mooi lyk? Ek kyk alweer net na die kleur. Ek weet nie. Ek kan nie regtig agterkom nie. Dit voel vir my bietjie vaal. Ek voel hy dreineer jou bietjie. Hy trek bietjie die lewe uit jou wange uit. En jou oë glinster nie soos met die ander seisoene nie. Ek soek daai glinster in jou oë wat ek nou-nou gesien het. En jou lippe verdwyn met hierdie kleur. Ek voel ook so. Okay, kom ons gaan na warm herfs toe. En hierdie is vir my tot 'n mate mooi. Hy is nie so diep soos die ander ene nie. Ek hou nogal van wat hierdie aan jou oë, jou wange, jou mond, daar's weer definisie by jou mond. Wat dink jy? Ek is nie heeltemal seker nie. Ek gaan hom een kant hou. Ek is so 'n bietjie Bietjie swaar. Wat dink jy? Ja. Bietjie swaar. Bietjie. Okay. Hierdie is nou alweer. Die klere maak jou gelukkig. So. Wat se effek dink jy hierdie klere op jou gelaatstrekke? Ek dink aan sonskyn, ek dink aan strand en sulke Okay, goed. maar Ek voel die klere gelukkig. laat jou so voel, maar hoe voel jy? Hoe voel dit vir jou gelaatstrekke? Lyk asof my maak my woorde vas. Dit laat my goed voel. Ek dink ek kan sien op my gesig dat ek lag. Okay. Dan het ons warm lente. Nou wil ek hê jy moet nie na die klere kyk nie. Ek wil jy moet na jou gesig kyk. Want as jy na die klere kyk, gaan jy een ding voel, maar ons wil sien watter impak hierdie klere op jou gelaatstrekke. Dit lyk goed. Ek dink dit lyk baie mooi. So ons het oranje, turkoois, jou oë blink vir my met hierdie. 'n Warm pink, 'n gelukkige geel, koraal, baie mooi. Ek weet dit nou die blou oë nie, maar die Weet turkoois. jy, ek wou nou vir jou gesê het, ja, dit is deesdae die turquoise is ek nog mal oor. Ek hou verskriklik baie van hierdie kleure by jou. So ek gaan nou die twee ander seisoene wat ons gesê het mooi lyk, maar as ek wegkyk en met vars oë kyk, is daar lewe. Jou oë, jou wange, jou lippe, jou kakebeen is mooi gedefinieer. Mens soek definisie oral in jou gesig en ek is mal oor hierdie. Goed. So kom ons kyk as ons die sien, as ek nou hierdie een drapeer en ek vergelyk hom met hierdie, is daar baie meer lewe in jou gesig, nie net in die klere nie, met die warm lente. Ek sien. Sien jy dit? Ek kan So ek gaan die sagte herfs een kant sit, dan het ons ligte lente wat pragtig is. Maar hierdie is vir my eerste prys. Okay. So jy is warm lente. Ooh. Beautiful. Opgewonde. Ons gaan so lekker speel nou. Wat dink jy van hierdie klere? Hoe Hoe voel jy in hierdie klere? voel goed. Ja. Dit Lyk pragtig. Ja. So jy kan eintlik baie lekker vrolik aantrek. Ja. Niks te dal en vervelig en aftrekkend of swaar nie. So warm lente het vrolike, warm ondertoonklere, maar nie te helder of te sag nie. Hy lê so tussen baie helder en baie sag. Oh, dit is so awesome om nou uiteindelik 'n kleur te hê. En jy gaan nou sien in die dokument wat ek vir jou stuur, daar's so 50 tot 60 kleure in jou palet. So dis lekker, dis baie meer as wat op hierdie lappie is. Dis baie klere wat jy saam kan dra en mix and match en rol speel en dit gaan altyd vir jou werk. Goed, so ek gaan jou volgende stuur na Annelies toe en sy gaan jou gesig inkleur volgens jou kleurseisoen. Geniet dit. Okay. Anita het 'n baie mooi vel en om dit verder te beskerm, gaan ek 'n primer aanwend reg oor haar gesig. Daarna is dit onderlaag. Ek wend dit aan met 'n borsel en dan gaan ek my sponsie gebruik om dit verder te versag. Anita het nie enige donker kringe onder haar oë nie, maar die concealer sal haar onderoë ophelder. Ek gaan net 'n bietjie bronzer aanwend om warmte in haar gelaat te bring. 'n Tikkie blosser op die wange. Ek hou so baie van die koraalkleur. Sy lyk so vars. Ek gaan haar wenkbroue invul met 'n bruin pomade en dit gaan dadelik fokus bring na haar oë toe. Met dieselfde bronzer gaan ek dit aanwend as 'n oogskadu en fokus net op die waai van die oë. 'n Super dun oogomlyner lyntjie op die ooglid gaan Anita se oë raam. Ek het nie besef hoe lank Anita se wimpers was voordat ek mascara aangesit het nie. Om by haar warm lente gelaatskleur te pas, gaan ek 'n koraallippie aanwend. Anita se grimering lyk sag en neutraal en ek het die fokus op die regte plekke uitgebring. Julle onthou ook vir Monique van Mickey Studio. Hallo almal, dis so lekker om weer op die mooi insetsel te wees. Kom stileer Anita se hare saam met my. Okay, heel eerste spuit ons 'n haarverdikker op die wortels, presies daar waar jy die volume wil hê. Dan blaas ons dit droog in die rigting waarna toe jy dit wil hê en die hitte help ook om die volume te hou. Hierna gaan ons dit seksie sodat ons dit kan begin krul. Onthou altyd om van onder af te begin seksie en dan krul jy van onder af op. Voor jy begin krul, onthou altyd om eers 'n ligte haarsproei te spuit dat dit die krul kan gryp. Ons begin haar hare te krul deur weg van die gesig af te krul. Onthou, as ons volume wil hê, gaan ons die heel boonste seksie met pleiskam, met 'n volumepoeier en dan eers krul. Dan beweeg ons na die kante toe van die gesig en dan doen jy presies wat jy agter gedoen het tot heel bo. Met haar kuifie pleiskam ons hom agtertoe en dan krul ons hom kant toe weg van die gesig. Laastens borsel ons alles agtertoe en dan gooi ons dit vorentoe en ons stileer dit hoe dit by haar gesiggie pas. Kyk hoe stunning lyk Anita. So Jean het vir Anita 'n nuwe uitrusting laat aantrek volgens haar kleeranalise. Is julle reg om haar te sien? Oh, wow. Oh. Kleine. Hoe gaan dit nou? Ek voel soos 'n prinses. Oh, die boodskap is so oulik. Ek hoop julle het hierdie episode geniet saam met ons. Vir meer raad, inspirasie en oormaak sessies, gaan volg my gerus op Instagram en TikTok, Makeup by Annelies. Tot volgende week, totsiens.